In die Ton Sportnuus gaan ons na Formule 1 en dit is komende naweek Singapore Grand Prix. Dit is in die aand wat dit gery word, dit word onder spreiligte gery, dit is baie uniek en dit is 'n straatwedren ook en dit is nou opwindend die seisoen. Nou ewe skielik het Max Verstappen en Red Bull baie beter begin doen, hulle die afgelope 2 keer gewen. Aan die ander kant is dit McLaren wat begin sukkel het en hulle die afgelope 2 wedrenne het hulle juis gesukkel. Oscar Piastri wat ook die afgelope naweek of die vorige ene nie kon klaarmaak nie. So die puntestand tans is dit Max Verstappen wat nader kruip na die 2 McLarens toe. Die vraag is of daar genoeg wedrenne en punte oor is vir hom om hulle in te haal. Tans is dit Max Verstappen wat 69 punte agter Oscar Piastri is wat voorloop en dit is ook 44 punte wat Max Verstappen agter Lando Norris is wat in die tweede plek is. So daar's nog baie punte om voor te jag, 199 punte om die waarheid te sê wat nog op die spel is in die volgende 7 wedrenne as mens ook die snelwedrenne of die sprintraces insluit. So dit is all to race for, soos hulle sê. Dit is komende naweek is dit die Singapore Grand Prix. Interessant is om te sien of Max Verstappen weer kan wen en of McLaren gaan terugkeer na hulle vorm van vroeg in die seisoen. Dit is sportnuus van die Tongel.